Krynhuis, ons nooi jou na ons gemeentefees en hier is hoekom jy daar gaan wees. Want om deel van 'n gemeente te wees, beteken dat ons die lewe ook saam vier, deur saam met ander te kuier. Daarom hou ons gemeentefees op 2 Augustus en elke Kryner behoort daar te wees. Want dit is ons verjaarsdag. Ons nooi jou en wil jou graag daar hê. Kom wys sommer net met jou teenwoordigheid dat jy 'n trotse Kryner is en jy kry ook sommer 'n paar ekstra hemelpunte. Jy het opsies om op die dag deel te neem. Skryf jou potjiekospot in en wen dalk selfs 'n prys. Wees 'n gasvrou of gasheer en dek 'n tafel vir 10 mense, koop 'n kaartjie en kom eet die dag saam of borg 'n kaartjie sodat iemand anders wat wil ook saam kan kom kuier. Dit is direk na die feeserediens om 9:00 die oggend voor op die grasperk by die kerk en ons ook 'n lekker groot springkasteel vir die kinders. Dit is ons gemeentefees vir elke Kryner om saam te vier. Sien julle daar.